Goeiedag, ons is blij, ons is weer saam en nog een geleentheid om die wonderlijke woord van die Here te bestudeer en daarna te kyk. En vandag is het nou glad nie vir sensitiewe kykers nie, dis ook nie vir klein kindertjies nie, ons gaan vandag groot mens stories gesels. En ek wil graag vir jou een Bybelse perspektief daarop kom gee, en ek vertrou dat die Here ook vandag op een wonderlijke manier ons fokus sal regskuif, terwyl daar so baie wanpersepsies is. Ek wil graag vandag met jou gesels oor seksuele versoekings. En dis iets wat oor ons allemaal se pad kom. Niemand kan sê, hy is daarvan gevry waar nie. En daarom wil ek met jou daar oor gesels. Of jy tiener is, en of jy ouer is, ons staan voor dieselfde versoekings. So, voordat ons voortgaan, kom ons gaan een woord saam bid en vir die Here vra om vir ons te help, dat hy ons leermeester sal wees. Here, dankie dat ons op u kant staat maak. U wat ons gemaakt het, u wat ons kunstig in ons moederskoot geweef het. U wat ons sit en ons staan ken, u wat ons denken ken, u wat alles van ons weet. Ek bid dat u nou vir ons sal help en dat u vir ons die Bybelse vertrekpunt sal gee. Terwyl die woord vars en nuut bly, ook in hierdie tyd waarin ons lewe. En dankie dat ons daarop kan reken en dat ons op u kan vertrou. Amen. En wanneer ek vandag met jou oor hierdie belangrike saak praat, dan is het nie dat ek nou vooroordelend is, of laat ek nou met 'n klomp wettiese reëls na jou toe kom, of laat ek nou, hoe is, wat ek kan toe jy my ook al wil kategoriseer waar jy nou dink ek nou moet inpas nie. Kom ons haal daai brille af en ons steek ons hand in ons eie boesem en ons wees net eerlik met onsself. So ek gaan met jou eerlik wees en ons gaan om eerlik deurwerk en ek vertrou dat het vir jou tot groot seën sal wees om te sien dat die wonderlike woord van God altyd vars en nuut bly. En wanneer 'n mens praat oor seksuele versoekings, dan moet ons nou verstaan dat die tyd waarin ons lewe is een tyd waarin dit een oop gesprek is. Dis nie meer iets wat agter toe deure gepraat word nie. Die wêreld is behep met 'n bewusmaking van seks. Ek het nie nodig om vir julle te verduidelik van TV-programme en advertensies en musiek en tydskrifte en die sosiale media en al hierdie goed wat na ons toe aangerol kom, of jy nou wil of nie wil nie. Advertensie behoorde langs die pad, waar jy kyk, al is hy hoese gestief, al werk hy nou met 'n baie slim plan, net om iets hier te trigger. Dis alles deel van hierdie bewusmaking. Nou wil ek vir die twee pole skep, 19 lang al terug, voordat daar hierdie vreselike bewustheid gewees het oor die seksuele, was dit nie 'n oop gesprek nie, dit was 'n geslote onderwerp. En in daai tyd is daar nie eers in huishouding daaroor gepraat nie, wat nog van in gesprekke. So dit was baie eenkant gehou, wat groot nadele ook ingehad het, gaan dan nou by vandagse deel kom. So vir daai tyd, as 'n meisie oor die touw getrap het, was dit groot skande vir die familie, sonderstel om nog so te wees. Maar nou daai tyd, om hierdie ding toe te smeer, want die familie se naam was baie belangrik, so om hierdie goed toe te smeer, was alle eerste baby's gebore op 7 maande. Daarna is die rest allemaal op 9 maande gebore, dood normaal. So daar was nie moes trouwens in sulke goed nie, dis hoe hy gewerk het. En vandag, totaal het teenoorgestelde. Vandag is het 1 mommy, 4 papies, no problem. Vandag trouw hulle as die kinders op aandring, of glad nie. So dis hierdie twee werelde waarin ons sit. 'N wêreld lank al terug wat niks hier oor gepraat het nie, en 'n wêreld aan die ander kant wat het in jou keel wil afdruk om elke hoek en draai. En blootstelling lei tot aanvaarding. So wat gebeur met onderrig by die skole? Wat gebeur met al hierdie goed wat so na ons toe kom? Hoekom het ons so kondoombewuste samelewing?
Dit is lang al in jare geheime itempie nie. Hy het nou al baie ander name en ander jobs. Jy kan in enige skool toe gaan en sien, jy is 'n heavy duty ballon, hulle kyk hoeveel water kan hy vat, gooi hom af van die derde verdieping af, bang, so. Daar is soveel goed wat hierdie goed bemark word, in die wêreld is kondoom behep, en is een van die tools, wat maak dat blootstelling lei tot aanvaarding. Nou so kan ons nou oor hierdie negatiewe lank aangaan, en ek wil nie daarop bly hamer nie, ek wil graag oor hierdie wonderlike onderwerp by die Bybelse beginsel uitkom en dit met jou deel. So voor ek nou begin het klink soos 'n ou frustreerde oomie wat nou net kerm en kla oor alles, wil ek jou graag vat na die wonderlikheid van dit wat God bedoel het en wat die Here in plan vir ons gehad het. Om daarby uit te kom, want ek wil dan in die Bybelse weg toe beweeg. So, nou het ons die swaarde gebere, en ons het nou klaar al die negatieve en die slechte, nou bere ons daai. Nou wil ons kom met dit waarmee ek en jy gebombardeer word. En ons wil daaroor praat. Nou, hoe werk seksuele versoekings? Waar word hierdie dingetjie getrigger? Waar word jy daar bewus van gemaak? Hier is iets aan die gebeur. As ons hierdie goed verstaan, dan gaan ons weet hoe om ons kinders daarop te waarsku. Ons gaan weet om ander mense te waarsku. Ons gaan weet om onsself te hanteer. So, ek wil graag prakties wees, ek wil het graag met jou eenvoudig hanteer, so dat jy saam met my daarin kan deel. En saam met my daarin die Here kan bewonder vir sy grootheid. So om dit te verduidelik, wil ek nou eers 'n illustrasie gebruik. Julle weet ons in die skool leer ons mos nou, om iets te laat brand, as jy wil vleis braai, veld aan die brand steek, dan het jy 3 bestanddele nodig. En kom ons sit hulle nou so in 'n driehoek formaat. Ons het daai 3 bestanddele nodig wat so in 'n driehoek lê. Ons het suurstof nodig, ons het hitte nodig en ons het brandmateriaal nodig. Jy kan nie die veld aan die brand steek as die gras nat is nie. Dit gaan nie werk nie. Vuurhoekie wil nie werk as hy nat is nie. So as jy een van die elemente uithaal, kan daar nie ontbranding ontstaan nie. Al 3 moet eenwoordig wees. Suurstof, hitte en brandmateriaal. As jy een wegvat, is dit nou so, dan gebeur daar niks. Daai 3 dele speel 'n belangrike rol om iets te laat brand. Van jou vleisbraai af tot wat jy ook al wil laat brand. Ek wil graag hierdie illustrasie wat ek met jou gedeel het, van hierdie driehoek, wat in hierdie driehoeke het hy nou, sy 3 punte, nou suurstof, hitte, brandmateriaal. Ek wil dit deurtrek, na dieselfde beginsel, vir seksuele versoekings. En hierdie beginsel wat ek wil deurtrek, oor seksuele versoekings, wat precies op dieselfde manier werk, wil ek vir jou hierdie prentjie kom skets van my denke, die een deel van die driehoek, daar wat saam met suurstof loop, aan die ander kant, daar waar die hitte is, is my hormone, aan die ander kant, daar waar die brandmateriaal is, is my lichaam. Nou, dit is so wonderlik hoe die Here ons gemaak het. En God het dit so bepaal in die skepping. Dat 'n man en 'n vrou wat in verhouding staan, aangetrokke voel tot mekaar. Daai aangetrokkenheid word nog nader getrek deur my denke, my hormone en my lichaam. En ek lees met hierdie prentjie net raakvat.
as ek een van hierdie drie wegvat, dan is daar nie een seksuele versoeking. Of die denke is, of die hormone is, of die lichaam is. As ek een uithaal, kan daar niks gebeur nie. Nou, wil ek hee, jy moet saam met my die Heere kom bewonder vir die wonderlijke manier hoe hy ons lichame gemaakt het. Nou kom ons na die volle prentjie toe. Omdat God ons gemaakt het, dat ons denken in ons hormone en ons lichame reageer op mekaar en daaruit word seksuele opwekking aangeblaas. Is daar niks in hierdie wereld so aanloklik soos die naakte waarheid nie. Want is deel van Godse skepping. God het so ingebou. God het het gemaak met een doel en met een plan. En dis die wonderlikheid van hierdie skepping. Nou, hoe werk hierdie ding, as ons nou hierdie drie dele gaan vat, en ek gaan nou vir jou 'n bietjie skrif gee, oor ons denke en ons hormone en ons lichaam. Net om vir jou te wys, waarvan daar word hierdie goed gestimuleer. Wat trigger hierdie goed? En die Bybel waarsku ons sterk hier oor, en moet nie nou ontsteld raak en wil oppak en toemaak nie. Vat om deur en luister om deur, en ek gaan nou nie lang stilstaan by hierdie skrifgedeeltes nie. Ek gaan het net een bykie verduidelik en het deur werk. So ek wil hee, jy moet nou mooi volg. Seksuele versoekings begin by ons denke. Dit is die vertrekpunt daarvan. Ek lees vir jou een paar skrifgedeeltes. Matteus 7:21 sê vir ons uit die hart van die mens kom oor mooi slechte gedagtes, ek breek hoererij. Een volgende skrifgedeelte, Matteus 5:28 sê vir ons, ek sê vir julle dat elkeen wat na een vrou kyk om haar te begeer reeds in sy hart egbreek gepleeg het. Die hele oefening die speel hier af in my denke. En dan kom ons by die hormone uit. Die volgende deel wat noodzakelik is. En daarvan lees ons ook oor hierdie waarskuwing, 1 Tessalonisense 4:4-5, dat elke moet weet om sy eie vrou te verkry in heiligheid en eer. In heiligheid en eer, nie in hartstogtelike begeerlikheid, soos die heidene wat God nie ken nie. 1 Petrus 2:11 Onthou julle van vleeslike begeertes wat stryd voer teen die siel. So ons kan nie net hierdie goed kat en maak of het nie bestaan nie, dis daar. Maar ons het een verantwoordelikheid om ons denke en ons hormone onder die beheer van die Here te plaas. Kolossense 3:5 praat van hartstog, slechte begeertes. Dan kom ons by die lichaam uit. Galasiërs 5:19 Die werke van die vlees is geopenbaar. Overspel, hoererij. 1 Korintiërs 6:18 Vlug vir die hoererij. Enige sonde wat een mens doen buiten die lichaam. Enige sonde wat een mens doen is buiten die lichaam. Maar wie hoererij bedryf sondig teen sy eie lichaam. Romeine 12:1, dat ons lichaam moet stel as een levende, heilige en aan God welgevallige offer. Dat is julle redelike godsdienst, bottom line. So as ons na hierdie prentjie kyk, dan sien ons uit hierdie illustrasie waarmee ons begin het. Dat my denke, my hormone en my lichaam is deel van Godse skepping.
En ons het de verantwoordelijkheid voor die Here om dit te respecteer, te waardeer en te beheer. Kom ons vat hem een stapje verder. Ek wil hem graag een beetje verder met julle deurwerk. Want onthou alles in hierdie pakkie wat God ons mee gemaakt het, is nie net boos en sleg nie. Ons kan nie net oor die seksuele net sleg en net negatief en net boos van verwys nie. Ek moet perspektief kry vir dit wat God daarmee in plan het en hoekom die Here dit so beskik het. Nou gaan ons 'n bietjie verder vat. Hoekom gebruik ek die voorbeeld van 'n driehoek? Want 'n driehoek is 'n gevaarzone. As ek en jy 'n driehoek langs die pad sien, beteken dit pas op, daar's gevaar daarvoor. Of 'n voertuig het gebreek langs die pad, of ek en jy kry padtekens wat driehoeke is, dis allemaal gevaartekens. Jy moet let op die verskillende gevare wat het op uitwys. En net so kom hierdie seksuele versoekings in hy werk in hierdie driehoek. En daarom moet ek en jy verstaan dat my denke en my hormone en my lichaam werk saam. En hoe nader ek hierdie punte aan mekaar bring, hoe kleiner hierdie driehoekie word, hoe groter word my gevaar. En daarom moet ek versigtig wees, waar staan ek en waar trek ek die lyne met hierdie driehoek wat ek hanteer. Want jy speel met vuur as dit buite orde is en buite Godse plan. So as ek en jy op die snelweg ry, dan kry ons sulke waarskuwingsborde oor veilige volgafstand. En as ons praat oor seksuele versoekings, dan kom hierdie waarskuwings na ons toe vir veilige volgafstand. Ek wil dit vir jou verduidelik. Wanneer ons hierdie punte nader aan mekaar bring, word jou weerstand minder. Jou gevare word groter, want jou driehoekie word al hoe kleiner. En hoe kleiner jou driehoekie word, hoe meer in mekaar geweef word jou denke, jou hormone en jou lichaam. En die spasie daar binnenkant word al hoe minder. En daarom het ons veilige volgafstand nodig. En ek hoop hierdie eenvoudige illustraties bring vir jou 'n bietjie lig en begrip. Hoe kleiner hierdie driehoekie word, hoe gevaarliker word dit. Want hulle werk na binnenkant toe. En dan is het later nie meer jy wat nuchter dink nie. Maar jou denke en jou hormone en jou lichaam neem oor. En hulle doen die drywerk. En daarom beweeg jy in 'n groot gevaarzone in. As daai driehoekie klein word, dan vra dit nie meer vir jou, hoe lyk jou opvoeding? Watse norme en standaarde het jy? Hoe heilig is jy? Hoe sterk is jou persoonlikheid? Hoe ver kan jy gaan voordat jy moet vlug? Dan tel daai goed nie meer nie. Want het raak al hoe meer intenser en intenser. En daarom moet ons altyd oplettend wees waartoe beweeg hierdie driehoek. Ek gaan vir julle twee voorbeelde gee hiervan in die skrif. Van hierdie gevaarzone waarin ons beweeg. Ons lees in Genesis 39 vers 12 die bekende gedeelte van Josef wat in Potifar se huis gewerk het. En Potifar se vrou se driehoekie het baie klein geword. Haar denke en hormone en lichaam het later koorsa geword. En sy het vir Josef gesoek
Sy het hom geëet, geslaap, gedink, gesien, ge alles, en alles wat in hy vrou se kop was, ek soek die lyf. Sy was totaal in beheer gewees van hierdie drie elemente of onder beheer van hulle. En sy het vir dae aangehou met hom. En sy het al haar triks getrek, terwyl Josef se driehoek aan die ander kant groot was. En toe Josef besef, hier is die brika aan hierdie vrou nie. Toe doen hy die regte ding. Luister mooi, vlug is 'n goeie ding. Hy moet betyds begin. En hy man slaat 'n pad. Daar gaat hy. Sy probeer nog grip, toe sit sy met sy baadjie in sy hand. Sy driehoek was groot, haar driehoekie was klein. En hy het besef, hy gaan haar nie kontrole en beheer nie, dat hy gaan. Dis hoe hierdie goed werk. Dieselfde volgende voorbeeld teenoorgesteld. Ons lees in Genesis 34 van Sichem. Hy man sy driehoekie het klein geraak. En toe hy die vrou sien, toe gryp hy haar en hy het haar onteer, hy het haar geryp. Sy driehoekie het klein geraak. Wanneer jy in 'n verhouding staan en jy sien hierdie waarskuwings, moet jy weet, alle driehoek areas se waarskuwingstekens moet jy op reageer en nie kansen vat en kyk hoe ver kan jy dit druk nie. Ek is terug by die driehoekie wat al hoe kleiner word. So wanneer jy in 'n verhouding is en jy 'n gevryerheid het en 'n bietjie liefkoos en bietjie naby aan mekaar sit en mooi woordjies praat en sag aan mekaar se ore fluister, dan moet jy hierdie driehoek in jou kop hou. Jy moet die prentjie onthou wat ek nou vir jou skets. Waar is die driehoek areas op ons liggame? Die prentjie wat ek nou daar vir jou wys. Dis die no-go's. Jy gaan nie daar nie. Jy gaan nie kyk hoe ver kan jy dit rek nie. Want hoe verder jy aangaan, hoe kleiner word die driehoekie. Ek wil jy moet weet, dis moeilikheid. Ek gaan vir julle nou waarsku met twee goed wat ek wil hê julle moet onthou. Eers vir die girl sê, as jy daai man se driehoekie sien en hy word kleiner, dan moet jy weet, binne daai driehoekie het hy 'n broek vol planne en jy is die teiken. En nou girl, jou driehoekies, die drie wat jy het, hoe vinnig val hulle af? Sê gou saam met my. Woeps, waps, broekie af. Vat nie 'n half uur nie. Vat nie 'n week nie. As jy by daai punt kom, waar jy daai terrein van die driehoekies betree, is jy in 'n uiters, uiters, uiters gevaarlike plek. Bly weg van die driehoek areas af. Wanneer jy getroud is, as jy binne God se wil met hierdie verversinkie. Voor dit, no go. Want luister mooi, jou denke, jou hormone en jou liggaam, daai drie same sterker as jy. Moenie maak of jy jou hout hart het nie. Moenie maak of niemand jou kan oorrompel nie. Dit gebeur so. Woeps, waps, broekie af. Moenie kanse vat nie. Dis danger. Dis nou lekker, dit lyk nou uitdagend en jy hou van die aandag en alles wat saam met dit gaan. Agterna huil jy alleen krokodiltrane. Groot gevaar dat hierdie driehoekies word kleiner en jou weerstand word afgebreek. En voor jou oë uitveer, is jy by plak en plei.
En wat die gevolgen van plak en play? Pay later. Asseblief, bere hierdie driehoekprentjie in jou kop. Bedink hom. En bring dit na die Here toe. Ek het nou verduidelik van die veilige volg afstand. En nou wil ek met elkeen praat wat wil rein bly tot die dag van hulle huwelik. Ek wil met elkeen praat wat in seksuele versoekings kom wat binnen die huwelik staan met iemand wat aan die buitenkant van jou huwelik kom staan en krap. Ek wil graag by die positiewe eindig en met hierdie gedeelte eindig. Wanneer ons na hierdie driehoekie kyk wat ons nou die hele tyd oor praat. En ek en jy sien die geweldige invloed wat ons denke het. Dan moet ek en jy sorg dat ons denke en ons hormone en ons lichaam buiten die driehoek bly. Soos wat jy daai pijle sien beweeg. Bly buiten die driehoek. Al hou jy nou handjies vast en een gedruk en een gesoen en een gewat, wat. Bly buiten die driehoek. Moenie kyk of klein kan jy die driehoek druk nie. Moet ook nie binnen die driehoek gaan nie, want na binnenkant gaan jy nie noodwendig uitkom nie. En daarom moet ons eerlijk vir die Here sê, Here, jy het vir my denke gegee, jy het vir my hormone gegee, jy het vir my lichaam gegee, wat 'n wonderlike voorreg om dit te kan hê. Maar terwyl ek versoek word, en terwyl ek blootgestel word aan sekere elemente, wil ek my denke onder die beheer kom plaas. Hierdie wonderlike hormone wat u vir my gegee het, wil ek na u toe bring. En hierdie lichaam wil ek vir u kom rein hou. En daarom hou jy veilige volg afstand. Veilige volg afstand. Bly buiten die driehoek. Die oomblik wanneer ons dit doen, dan sny ons die elemente af wat binnenkant toe indring. Solank ons die driehoek aan groot hou, het ons beter weerstand. Maar hoe meer ons die driehoekie toelaat om te krimp, krimp hy, en is later net een broek vol planne wat oorblij en woeps, waps, broekie af. Bly weg daar. En vraag vir die Here om vir jou te help. Om soos een Josef op te staan. En weg te stap. Betyds. Ons is by hierdie wonderlike driehoek. Met hierdie wonderlike prentjie van hierdie harmonie tussen een man en een vrou wat God gemaakt het. En dit wat die Here in gedagte het. En God wil hê dat 'n man en 'n vrou se denke en hormone en liggaam so in mekaar moet inweeg, weef binnen die huwelik. Want dis die Here se plan. Dis die Here se ideaal. En tot daai tyd, daarna is nie brieke nie, daai driehoekie word kleiner en hy werk in, dis reg, dis God se plan. Maar tot daai tyd, veilige volg afstand, bly buiten die driehoeke. Spreuke 5 vers 15 tot 22 wil ek ook hê jy moet gaan lees, want dit gaan nou weer 'n rukkie vat om het te lees. En daar word hierdie geweldige belangrike ding beskryf. Ek wil hê jy moet dit gaan lees. En nou maak ek klaar met hierdie wonderlike vers in Hooglied 8 vers 4. Wat vir ons waarsku dat ons nie hierdie driehoek moet druk en kyk hoe ver kan ons omdruk nie. Hoor die mooie woorde, ek besweer julle dogters van Jerusalem. En dan vraag die vraag, waarom wil julle, en dan die woorde, wakker maak, driehoekie klein maak, en waarom wil julle opwek die liefde, voordat die liefde behaag? Waarom wil julle hierdie pad loop? Waarom wil jy die gevaar loop? Hoor mooi, die verversing die het nie een vervaldatum nie. Hy gaan levenslang hou. Bere hom,
vir dit waar die Heere hom in gedagte het. Bere die verversinkie vir die plek waar hy hoort. Daar is nie een vervaldatum op hom nie. Maar moet nie in jou huwelik ingaan met memories wat jy levenslang met jou saamdra. Wanneer ek en jy aansla beleef, versoekings beleef, veilige volk afstand, my denke, my hormone en my lichaam, kan ek onder beheer van die Heilige Gees kom plaas. En wanneer jy al gefaal het hierin, en wanneer jy misluk het, kan jy na die Heere toe kom, dat die Heere vir jou vergifnis kan gee. Die Heere kan daai wonde heel. En wanneer jy jou lewe aan die Heere kom gee, maak as ek wat 'n slegte lewe het jy gehad nie. Hy maak nie. Hy maak skoon. Jy kan vandag vir die Heere sê, Heere, tot hiertoe klaar. Ek bere my lichaam vir waar het hoort. My lichaam is een levende, heilige, God welgevallige offer. Ek gaan nie verder teen my lichaam sondig nie. Vertrou die Heere, hou vast die Heere. En die Heere maak jou nie. Die Heere maak jou rein. Die Heere vergewe sondes. Die Heere gee een nieuwe kans. En die Heere beloon ons eerlikheid en ons oprechtheid. So ons moet nie net altyd net die slegte raak sien en alles net van afmaak nie. Kom ons bring dit in perspektief met wat God sy oorspronklike plan en doel was. Mag die Heere vir jou help om ook hierdie link aan te stuur en het kan vir ander vriende en familie en jong mense en ouwer mense dat help om positief met iemand te praat oor hierdie versoekings en nie net een klomp moeds en moenies en bangmaak stories en afpersinge nie. Kom ons kom by die waarheid uit. Mag die Heere vir jou daarin help. Dankie dat jy so mooi geluister het. Dankie vir die tyd wat jy spandeer het. Bye.